Ek wil met jou praat oor die stemme in jou kop. Nou, moenie bekommerd wees nie. Ek praat nie oor skizofrenie nie, want dit is 'n geestesafwyking waar 'n mens letterlik soms stemme in jou kop hoor en wat baie ernstige afwyking is psigose. Ek praat oor die normale ding dat ons baie duidelike opinies het, gedagtes het, wat as ons 'n besluit moet neem, met ons praat asof dit 'n raadgewer is, en dan doen ons wat ons kopstem sê. Nou, ek weet ons almal het opinies en ons dink oor dinge, maar het is belangrik dat 'n mens dit het, maar jy moet net raak sien, wat is daai opinies? Is hulle korrek? Want dis nie altyd so helder en logies soos wat ek dink dit is nie. Ek dink partykeer, joh, die mense sê so, hulle sê dit moet gedoen word, dis logies. Dis nie altyd so logies nie. Dis my interpretasie, en dis daardie interpretasie kopstem wat belangrik is, wat ons oor moet gesels. Want partykeer is my kopstem regtig betroubaar. Byvoorbeeld as ek sê, die mense het gesê, dan het ek baie goed geluister en dit sê presies wat hulle sê. Matteus 16 is daar so 'n gesprek, waar Jesus vir sy disippels vra, wat sê die mense, wie is ek? En hulle het goed geluister. Dis toe hulle sê, die mense sê, is dit presies reg. Hulle sê toe, dis party sê Johannes die Doper, 'n ander Elia, 'n ander Jeremia, of een van die profete. Dis goed. Ek is bekommerd as jou kopstem nonsens praat. As jy sê, die mense sê so, maar hulle sê so, maar dit is nie altyd so nie. Veral wat sê hulle oor jouself? Want daar is baie stemme wat in jou kop praat oor wie jy is. Want dis stemme van jou ma en jou pa, en 'n skoolmaat, en 'n vriend, 'n stem wat kom uit die verlede uit, en dis stemme wat 'n mens partykeer nog steeds glo, en dit kan slegte stemme wees. Dit kan stemme wees wat vir jou sê, jy's niks werd. Nee, wat, jy moet dit nie eers probeer nie, jy gaan dit nie reg kry nie. Jy's nie daai tipe nie. En daarom moet ek baie goed dink, wat sê die kopstem vir my oor myself, want dit kan soms vir my breek, vir my terughou, vir my op 'n verkeerde pad lei. Dus die vraag is, hoe toets 'n mens jou eie kopstem? Natuurlik die enigste betroubare opinie oor my as mens is God se opinie, is God se stem. En daarom moet ek sê, ek gaan voordat ek luister na wat die mense sê, wat mense oor my gesê het, gaan ek probeer luister na God se stem. Maar nou is die vraag, hoe hoor ek God se stem? Die eerste en die betroubare plek is natuurlik in die woord, in die skrif, wat liefdevol, ferm, helder vir my sê, dit pas by jou, dit mag jy, dit moet jy uitlos. Maar dit help baie as ek dan by God se mense gaan vra, wat sê julle? Wat is julle stemme as ek na wyse, volwasse, liefdevolle, betroubare, gelowige mense gaan, en ek gaan soek iemand, 'n mentor, 'n raadgewer, 'n helper, 'n beraader, en ek sê vir hulle, help vir my dink, sê vir my wat ek moet doen. Jesus het aan Matteus 16 vir hulle gevra, wat sê die mense? Toe vra hy die baie belangrike vraag wat ek ook moet hoor, wat sê julle? Wat sê jy? Dus dink vir jouself. Dink helder, en jy kan hier vertrou en bid vir die Heilige Gees. Want toe
Jesus vir Petrus vra, wat sê jy is die seun van die mens? Toe kom hy met hierdie helder, wonderlike antwoord wat die grondslag is van ons Christelike geloof. Hy sê, u is die Christus, die seun van die lewende God. En Jesus sê vir hom, baie mooi, jy het reg gehoor, jy het reg gedink, om die waarheid te sê, dis nie jou eie denke, jou eie kopstem nie, dis 'n Godstem, want dis nie die mens wat dit aan jou geopenbaar het nie, maar my Vader wat in die hemel is. Oor onsself moet ons dieselfde doen. As 'n stem my eie opinie in my kop praat, dan moet ek sê, stop eers. Dink vir myself. Dink, as daai stem byvoorbeeld vir my sê, jy's niks werd, dan dink ek vir myself, en dan hoor ek God se stem, nee, jy's 'n kosbare kind van God. Moenie na jou eie opinie luister nie. Dus die eerste stap is, dink vir jouself en challenge, daag uit daai opinie wat in jou gedagtes is. Moenie alles in jou kop sommer net glo nie. Nou, baie nodig is 'n helper, want anders bly ons maar dink, soos wat ons gewoond geword het. En daarom soek asseblief 'n stemtoetser, 'n kopstemtoetser. Gaan vra vir 'n dominee. Dominee, wat dink jy? Vir 'n gelowige, wyse vriend, help vir my dink. Vir 'n pa, ma, vir 'n geliefde, sê vir my, wat sien jy raak? Maar 'n mens moet baie krities wees. Jy moet baie goed uitsoek vir wie jy as 'n stemtoetser uitsoek. En dan, as jy self gedink het, jy het saam met 'n helper gesoek, dan vervang jy jou huidige kopstem met 'n Godstem. As jy na Godstem luister, dan is jy op die regte pad. Kom ons bid daarvoor. Hemelvader, dankie dat u vir ons 'n ander stem op aarde kom gee het, toe Jesus op aarde kom praat het. En nou wil ons vra, help vir ons om na die Jesus stem te luister. Help vir ons om na gelowiges te luister wat Jesus se stem vir ons help verklaar en uitlê, sodat ons op die ou end oor onsself en oor die lewe na ons Godstem luister, nie sommer net na ons eie ou opinies uit die verre verlede nie. Seën vir ons en help vir ons daarmee in Jesus naam. Amen. Ek hoop jy gebruik jou ore en dan dink jy en uiteindelik is die stem in jou kop, die stem in jou hart, God se stem. Seënwense.